Goeiedag en baie welkom hier saam met ons, by ons oordenking tyd saam. Ons praat oor die belangrikheid van die gevegte in hierdie lewe. En wat is die regte gevegte waarna ons moet kyk? Ek wil met jou praat, Jakobus, een waarskuwingsskrifie. Hy sê, nee, dinge wat die geestelike stryd in jou lewe veroorsaak, is jou eie skuld. Die mense begin aan allerhande verkeerde dinge dink en wil dit dan net doen. Soos een kind wat achter een skoenlapper aanloop, lok die verkeerde gedagtes die persoon al hoe dieper in die moeilikheid in. Soveel keer is ek en jy kwaad, nee, ons is kwaad vir die duivel, ons is kwaad vir mense, ons wys vinger en sê, hy het my kwaad gemaakt, of hy het voor my ingery, of hy het my werk gesteel, of hy het dit gedoen, of hy dat. Hierdie skrif sê, hierdie stryd van ons is eintlik die begeertes waarna toe ek loop en my eie versoekings. En hy sê dan vat hierdie begeerte my al hoe dieper en lok my al hoe verder in. Ja, die persoon het iets verkeerd gedoen of jou te nagekom. Ja, dat iets gebeur in jou lewe, maar jy kies om dieper in dit in te loop. Dis wat hierdie skrif sê. Hy sê, ek dink aan Rooikappie, nê? Daar agter die skoenlappertjie aan 'n woepie is die wolf voor haar. Nou, sy moes begin en op die paadjie bly. Sy moes nie agter die skoenlapper aan hardloop nie. En ons is allemaal kwaad vir die wolf, nie. Maar Rooikappie moes nie agter die skoenlapper aan geloop het nie. En dis wat ek en jy ook doen. Ons loop verkeerde paaie. Ons loop agter verkeerde goed aan. En wanneer daar dan pyn en seer kom, dan gee ons vir ander die skuld. Kom ek en jy besluit, eerder die geveg is, loop die reguit pad, loop die nou pad, loop die pad wat die Here sê. En moet nie al hierdie afdraai paadjies vat in jou lewe nie. Kom ons bid vir die wysheid om het elkaar raak sien in ons levens. Hemelse Vader, die lewe het soveel opties en keuses, daar is soveel afdraaipaadjies, en soveel keer weet ons nie eers, ons is agter verkeerde skoenlapper aan. En hoe bid ek nou vir die wysheid, die onderskeid? Hoe bid ek nou vir die waarskuwing in ons hart en ons gees, dat U ons sal bewaar, dat ons die regte geveg sal veg, en dis om op die regte pad, in intieme verhouding met U te bly. Dankie daarvoor, Jesus. Dankie vir die genade. Amen. Goed gaan, sien jou weer.